Vandag maak ons pangebraaide beeslewer, brisketvet en rumpsteak. Ons benodig brisketvet, rumpsteak en hier is die beeslewer. Dan het ons die brisketvet in blokkies gesny en dit gebraai tot dit die pan gesmeer het. Plaas die beeslewer in die pan. En dit moet natuurlik baie mooi gaar wees en deurgaar wees. Ons draai die beeslewer om. Nou gaan ons die rumpsteak in die pan sit. En ons draai nou die rumpsteak om. Die lewer is nou besig om nog gaarder te word, maar die steak is reeds gaar genoeg en mooi verbruin. Ons plaas die steak bo op die lewer en so ook die brisket vet, sodat dit bo op die vleis rus. En daar is die beeslewer, rump en brisket vet nou gereed om sout te kry, en ons plaas die rump bo op die beeslewer en die brisket vet bo op die rump, en daar het ons net growwe Pink Himalayan sout wat fyn gemaak is. Beeslewer, rump, steak en brisket vet toring.